Verskillende groepe kom vanaand teen mekaar te staan in die opgeknapte Athlone Stadion waar hulle om 'n trofee sal meeding. Die tradisie dateer van die vroeë 19de eeu toe slawe eers die nuwe jaar gevier het op die 2de Januarie wanneer hulle afgekry het. Vandag se karnaval is ontsier deur die laat begin en die kleiner aantal deelnemers. Die organiseerders gee die swak weer die skuld. Vandag se straatparade is natuurlik die hoogtepunt op die kalender van die klub se mense. Agter julle hier is al seker maar gestaan na 7 o'clock, 8 o'clock. Het hulle uitkom kamp om die beste sport te kry hier op die straatparade. Die parade lok altyd honderde getroue deelnemers en daar is gewoonlik so wat 70 Kaapse klopse groepe en orkeste. Die is net die plek om te wees die tyd van die jaar. Want die crowd, die klopse is alles kleurvol. Ek het in die Kaap groot geword en ons het elke dag, elke jaar vir my ouma se huis gaan staan. En het ons gesien hoe die klopse daar in Claremont afloop. En dit was so mooi en so al die verskillende klere en dan het ons altyd gekies wie was ons gunsteling en wie sou wen. Die regering sê die karnaval is 'n belangrike viering van Suid-Afrikaners se geskiedenis.